Broer, suster, weet jy wat, ek het myself al gevang baie keer. Ekskuus. Dat iemand iets sê of iets gebeur, ietsie ding. Dan begin 'n mens mos nou dink, né? Okay? En wat maak jy? Dis soos 'n spiraal wat so draai. En hy begin net en hoe nader onder toe gaan, hoe vinniger spin die ding. Jy's naderhand heeltemal buite beheer uit. Dat ek vir myself moet sê, stop nou. Stop. Want hierdie is nie van God af nie. Dis nie hoe denke van 'n mens werk wat deur die Heilige Gees vervul is nie. Dis nie hoe 'n wedergebore, geesgevulde kind van God wat die Heilige Gees inwonend is, dink nie. Stop dit. En ek moet dit vir myself sê, stop net daar. Hierdie is nie van God nie. Hierdie ruk hande uit. En die een, dis soos daai prentjie in die begin, die een gedagte hardloop na die ander een toe, hardloop na 'n ander een toe, hardloop na een toe. En ek het genoeg daai highway geloop om hom maklik te loop, dat ek moet sê, stop dit hier. Wat sê die woord van God vir my?